die sonskyn van die dag. Vind jy God se liefde en jou krag vir die nuwe dag. Hartlike goeiemôre hier by Dou voor dag vanoggend in my bidkamer. En ons gaan vanoggend lekker saam 'n bietjie gesels. Maar voor ons saam gesels, kom ons gaan lees eers daar in 1 Samuel 10 vanaf vers 1 tot 2. En Samuel het die kruik met olie geneem en het op sy hoof uitgegiet en hom gesoen en gesê, het die Heere jou nie gesalf as vors oor sy erfdeel nie? As jy vandag van my af weggaan, sal jy by die graf van Rachel op die grens van Benjamin en Selach twee manne aantref, wat vir jou sal sê, die esels wat jy gaan soek het is gevind. En kyk, jou vader het die saak van die esels laat vaar en is besorg oor julle en vra, wat kan ek vir my seun doen? Nou, hierdie stukkie gaan vooraf waar die pa van Saul kus. Vir hom gesê om twee dienaars te vat en sy eselinne te gaan soek. Sy eselinne is weg, hy is bekommerd oor sy eselinne, hy soek sy eselinne. En ek dink, miskien het ou Saul dalk vergeet om die aand die hek toe te maak. Miskien het Saul besig gewees met iets anderste en wat sy aandag afgetrek het en so maak hy door die fout en daar kom sy pa sy eselinne uit. En dan stuur sy pa hom agter hierdie eselinne. En ons lees dat Saul en hierdie twee dienaars het al wat 'n berg en 'n daal en al wat 'n plek is deurgeloop. Hulle was moedeloos naderhand gewees. Kon dit nie hierdie donkies kry nie, tot hulle besluit hulle gaan na hierdie siener toe gaan en om hom te gaan vra maar. En dan verloop dit so dat hulle by Samuel uitkom en Samuel hom laat eet en Samuel salf hom as koning. Maar ek wil eers met vanmôre so 'n bietjie gesels oor hierdie saak van die eselinne. En ons gaan vanmôre die rol 'n bietjie omdraai gedurende die boodskap. Ons gaan hom eers van een kant af bekyk en dan gaan ek vir jou van die ander kant af 'n vraag vra. Nou, jy sien baie keer in die lewe, dan maak ons seuns maak foute. Hulle ons maak foute en dan is ons as paas of ons as maas, ons is ouers met ander woorde. Ons is kwaad vir hierdie kinders. Ons is kwaad vir die kind wat 'n fout gemaak het. Ons is kwaad vir iemand wat 'n fout gemaak het en dan stuur ons hulle uit. Ons jaag hulle agter hierdie proses om hierdie fout reg te maak. Hulle moet hierdie fout gaan regmaak. Hierdie ding wat hulle gedoen het, moet hulle net uitgaan en gaan regmaak. En so is daar mense, kinders daar buite, seuns veral vandag, wat deur vaders uitgejaag is deur berge en dale, deur vlaktes en deur donker plekke wat rondhardloop om hierdie fout wat hy gemaak het in sy lewe om dit te probeer regstel. Hy hardloop op en af en probeer enige iets net om weer hierdie saak op te los, dat hy kan terug gaan huis toe, dat hy weer 'n verhouding met sy pa kan hê. En ek dink vanmôre lei die Heilige Gees my sommer so in 'n rigting dat ons hierdie ding bietjie moet trek na pa en seun toe. Jy sien baie keer dan is daar baie seuns wat stikkend rondhardloop buite en hulle soek na allerlei dinge net om die fout wat by die huis plaasgevind het, die fout wat hy gemaak het daar reg te maak. En dit is eintlik so hartseer as ek sien hoeveel seuns daar buitekant is wat probeer om hulle pa's tevrede te stel, wat probeer met deur prestasie of deur allerlei metodes hierdie saak reg te maak, dat hy by pa weer kan wees, dat hy weer aanvaarbaar by pa kan wees. Jy sien, ek wil vir jou sê vandag, liewe vriend, dat Jesus het ook gekom en hy het die saak kom regmaak tussen ons en Vader, want ek en jy het ook foute gemaak. Ek en jy het 'n sonde hek oopgelos en nou het die eselinne weggekom. Nou is ons Vader se besitting, die kroonskepping wat God gemaak het, is nou uitgekom, hy is weg. Maar Jesus kom en met goeie nuus vandag vir my en vir jou en hy sê vir jou dat jy kan teruggaan. Jy kan teruggaan want die eselinne is gevind. Jy sien, Jesus het gekom en hy het dit herstel, hy het dit reggemaak, sodat ek en jy kan teruggaan huis toe, teruggaan na die Vader toe. Want die saak van sonde, die saak wat God die Vader teen my en jou gehad het,
dit is voorbij. Hy dink nie daaraan nie, want iemand het die donkies huis toe gebring. Iemand het die eselinne vir hom teruggebring. En dit sy naam is Jesus Christus. En vandag is die Heilige Gees daar om vir jou te sê, daar waar jy kyk vandag, hier waar jy na die boodskap luister, jy het 'n fout gemaak in jou lewe. Dit is 'n groot fout dalk gewees. Ek ken jou fout nie vanmôre nie. Maar wat ek vir jou wil sê vanmôre is dat dit is gevind. Die oplossing, die saak is klaar. En nou vra God die Vader, wat kan ek vir my seuns doen? Wat kan ek doen om hulle te besorg? Wat kan ek doen om hulle terug te kry hier by my? Want ek is besorg oor hulle. Ek wil vir jou vertel vandag, daar is 'n God in die hemel, daar is 'n liefdevolle Vader vandag, wat besorg is oor jou, en hy stuur die Heilige Gees uit vandag. Miskien stuur hy hom uit deur hierdie boodskap na jou, om vir jou te sê, die saak is klaar. Die saak van sonde, die saak van die eselinne, die saak wat ek teen jou gehad het, dit is klaar. Dit is in Jesus Christus opgelos. Hy het dit uitgeklaar, hierdie saak. Hy was die oplossing. En daarom kan ek en jy vandag teruggaan na ons Vader toe, met die wete dat hierdie saak ons laat vaart in ons, en dat hy besorg is oor my en jou. Maar ek wil vanmôre dat ons die rol bietjie omdraai, want baie keer sit ek en jy in hierdie Vader en hulle in kusse posisie, en jy weet, ons het mense weggejaag. Ons het seuns weggejaag. En ek wil vir jou sê vandag, as jy verwag, jy moet teruggaan na jou Vader toe, en die saak teen jou is laat vaar, dan moet jy hierdie saak ook laat vaar. Jy moet hierdie saak wat jou seun dalk foutief gemaak het, hierdie groot fout, miskien is jou seun skuldig vandag, miskien is jou kinders skuldig aan hierdie fout wat hy gemaak het. Maar ek wil vir jou sê, liewe vriend, as jy verwag dat God jou moet terugvat, as hy die saak teen jou moet laat vaar, dan moet jy die saak ook laat vaar teen ander. Dan moet jy ook besorg raak oor die ander en vra, wat kan ek doen? Wat kan ek doen om jou terug te kry, om jou te laat verstaan, dat hierdie saak is nie meer vir my so belangrik, soos wat jy vir my is nie. Soos wat jy my kind vir my is nie. Soos wat jy my vriend vir my is nie. Soos wat jy my vrou vir my is nie. Miskien het jou man 'n fout gemaak. Maar wil ek vir jou sê vanmôre, God het die saak teen jou laat vaar vir jou probleme, vir jou foute. Dink jy nie dis tyd vanmôre dat jy ook daardie saak wat jy het, wat mense rondom jou rond hardloop en soek na 'n oplossing om net weer die verhouding te herstel, om weer te kan terugkom by jou. Dink jy dis nie vanmôre dalk tyd om daardie saak te laat vaar nie? Ek wil vir jou sê vanmôre, Jesus het enige saak, enige sonde saak het hy opgelos. En ek en jy kan vanmôre teruggaan na Vader toe. Maar die Here sê ook ja, dat vergewe ons ons skulde, soos wat ons skuldenaars vergewe. Nou jy sien, vir my en vir jou moet ons met die weegskaal, met dieselfde manier werk. Ons moet sake laat gaan teen mense. Laat gaan vanmôre daardie saak wat jou so kwaad gemaak het. Laat gaan vanmôre die saak wat jy het teen iemand wat miskien die hek oopgelos het en jy het verloor. Jou goed het weggeraak, jy is benadeel vanmôre. Ek wil vir jou sê vanmôre, daar is soveel mense wat buite loop vanmôre, wat probeer om 'n saak reg te maak. Daar is soveel mense vandag wat mense uitgejaag het die vlaktes in, omdat hulle benadeel was. Daar is soveel sake vandag onopgelos, en dit hoort nie so nie. Dit hoort nie so in kinders van die Here se lewe. Ek en jy moet 'n gesindheid hê om 'n saak te laat gaan. Ons moet hierdie saak terugtrek. Jy sien in die hof vandag, dan kan ek 'n saak gemaak teen iemand en dan kan ek gaan besluit om hierdie saak terug te trek. Nou ek wil jou vra vanmôre, is daar iemand teen wie jy hierdie saak moet terugtrek? Is daar iemand vanmôre wat buitekant is, wat sy lewe verwoes is, as gevolg van 'n saak wat jy moet weet? Ek ken nie vanmôre die verhaal nie, maar ek ken vanmôre die een wat gesê het ons kan huis toe kom. Ek ken vanmôre die een wat gesê het die saak is laat vaar. Kom terug my kind.
Daar is een vader wat voor jou wacht. Daar is een vader wat bekommerd is voor jou. Daar is een vader wat vanmorgen voor jou wil vragen: wat kan ik voor jou doen, my kind? Je ziet, wat kan jij ons moet verstaan? Dat elke van ons het fouten. Elke van ons het sondes gedoen. Ons het mekaar benadeel op een of andere manier. Maar die succes komt daarin, wanneer ek en jy in liefde kan gaan en ons kan die saak terugtrek. Ons kan daar die persoon help, wat ons iets teengehad het. Ons kan hem help om terug te komen naar ons toe. Om een verhouding te stel. Misschien is jy vanmorgen een pa, wat een seun het, die wie jy een saak gehad het, en hier die seun sukkel om terug te komen. Hier die seun sukkel om recht te maken. Ek wil jou vandag vra, wil jy nie uitgaan en vir jou seun sê, jy is bezorg oor hom nie? Wil jy nie vanmorgen van sê, kan terugkom na jou pa en seun verhouding toe, want hier die saak het jy laat vaar nie. Jy is bezorg oor hom, jy is lief vir hom. Misschien, meneer, is het jou vrou teen wie jy hierdie saak het. Misschien, mevrou, is het teen jou man wat jy hierdie saak het. Misschien is het teen een collega. Daar is een legio van verhoudingen wat ons kan hê, waarin ons sake kan hê. Maar ik weet dat wanneer ons een saak laat vaar, wanneer ons een persoon helpt om een verhouding te herstellen, mijn vriend, dan het ons gedoen die wil van die Vader. Dan het liefde geseef hier. Dan het ons ons eie begeerlikhede die een kant toe geskuif en gesê dat liefde en verhouding staan bo enige iets, bo enige besitting. En ek nooi jou vandag, ga maak reg daar die saak, help daar die persoon om terug te komen in een verhouding met jou, zodat die saak laat gaan. Kom ons bid vanmorgen saam. Onze lieve volle hemelse Vader, baie dankie vanmorgen dat ons die goeie nuus kan hê, dat jy die saak van sonde teen ons laat vaar, toe Jesus Christus aan daardie kruis gesterf het. Ek dank jy vanmorgen, Here Jesus, dat jy daar die prijs betaal het, dat jy daar die saak opgelos het, dat jy daar die saak vanmorgen gewen het vir ons. Daarom kan ons vanmorgen as sondaars, daarom kan ons vanmorgen as verlore siele, kan ons teruggaan sonder vrees na een Vader toe, wat voor ons omgeeft, wat bezorg is voor ons, en wat wil weet wat hij voor ons kan doen, om ons terug te krijgen vanmorgen. Heere, baie dankie dat ons die Heilige Gees het, wat hierdie boodskap vir ons gebring het, wat voor ons sê dat die saak is laat vaar, wat ons terug lei na die Vader en die Seun toe, wat ons oortuig van verkeerde dinge, Heere. Dankie Heilige Gees vanmorgen, dat jy hier is. Dankie vanmorgen Heilige Gees dat jy by elke kyker is vanmorgen, wat jy help om hier die sake op te los, om terug te gaan na verhoudings toe, terug te gaan na herstel toe, terug te gaan na liefde toe. Ek loof jy in hierdie dag, ek bid dat jy elke wat jy nou kyk, die nodige insig, kennis en wysheid en leiding sal gee om hier die sake reg te maak. Gaan saam met ons in hierdie dag, Vader, ons loof jy vir die goedheid en die guns Jesus naam vanmorgen. Amen. Vroeg in die morgen, dou voor dag, vraag Gods genade.